Goeiedag, welkom by 'n baie spesiale video vir alle leerlinge en studente. Hierdie is 'n nuwe jaar wat jy gaan aangryp. Nuwe dinge gaan gebeur. Jy gaan goeie dinge leer en jy gaan ook dinge leer wat miskien vir jou aan die afgrond wil afstamp. Maar ek wil vir jou sê, wees vol moed, gaan deur hierdie jaar en sê net vir jouself, jy sal dit kan maak. En op die ouend sal jy sien dat jy sal deurdruk deur alles wat jou wil onderhou. Moenie bang wees vir hierdie jaar nie, moenie bang wees vir nuwe dinge nie. Gaan voluit vorentoe en doen net dit wat jy kan doen. Jou onderwysers en jou professors is daar vir jou om vir jou te help as dit lyk vir jou of jy nie kan vorentoe gaan nie. Moenie ingee nie, moenie moed opgee nie. Gaan altyd vorentoe met dryfkrag en sê vir jouself, ek gaan dit maak hierdie jaar. Dit is wat jy vir jouself moet sê. Ongeag wat jou rigting moet kom, ongeag wat gebeur in jou lyn van lewe in, moet jy nog steeds vir jouself sê, ek gaan dit maak hierdie jaar en ek gaan die beste maak van 'n slegte situasie. Dit is wat jy altyd vir jouself moet sê. So wees vol vuur vir die pad vorentoe en doen dit jou beste en jy sal sien hoe jy sal uitstyg bo jou omstandighede.